As jy dink nou, jy gaan deur depression en jy nog nie gefail aan ietsie. Sy was nog nie 'n failure towards a goal wat jy vir jouself geset het nie. En sy is nog altyd depressed. Sy moet uitvind hoekom sy voel die way sy voel. 'Cause jou ma en jou pa is lief vir jou. Jou suster en jou broers, jou neefies en jou niggies, jou onkels en jou aunties, jou teacher, jou vriende. Almal is lief vir jou. Jy kan praat met almal, but for some reason binne in jouself, jy voel nog altyd depressed. En hy sê te sê, niemand kan jou help nie. As jy nie uitfigure hoekom jy voel hoe jy voel nie, nie eens 'n therapist gaan vir jou kan sê hoe om te deel met dit nie. Jy moet net lees weet wat die cause is. 'Cause majority van julle, julle het nog nooit 'n relationship geënd nie. Julle het nog nooit 'n werk verloor nie. Julle het nog nooit gefail in 'n toetsie. Julle het nog nooit gefail in college of university nie. Julle het nog nooit gefail in enige iets nie. Maar julle besluit om op te staan een oggend en te sê, "Ah, ek voel 'n bietjie depressed. Miskien is jy net moeg. Miskien sit jy laat nag wakker op jou foon. Miskien sit jy weer uit met ander mense se kak en jy appreciate nie wat jy het in jou eie lewe nie." Ek gaan dit weer sê, voor jy sê jy voel depressed, vind eers uit hoekom voor jy die next step vat van ek het 'n feeling so, man, julle weet nie wat depression is nie. Want op die einde van die dag, nie slaap daar buite nie.